Goed, so ek wil sommer net bietjie, ek het nou gister gesê op die groep sommer gesê, ek wil bietjie deel vandag oor die beeld en die gelykenis van God. Kom ons vra net gou, want ek wil nie net vir jy, hoekom is, wat is die doel van die mens afgesien, nommer 1, ons eerste roeping, Nelle, is om God te aanbid, stem hier saam. Maar hoekom is ons op die aarde geplaas, naas om God te aanbid? Yes, om 'n liefdesverhouding met hom te hê, maar wat, okay, kom ek vra so, kom ek, dan gee dit, wat is ons rang op die aarde? Miskien, Ja, om te, okay, goed, wat is ons status? Iemand het nou hier gesê, om te heers. Goed, so dit is die crux van het alles, is dis die, wanneer die evangelie van die koninkryk gepreek word, praat ons oor heerskappy. Die koninkryk het te doen met heers, alles het te doen met heerskappy. Goed, daarom het die 1 Johannes 3 vers 8 sê, vir hierdie doel het die Seun van God aarde toe gekom om die werke van die duivel te verbreek. So hy het ons uitgelei uit die duisternis terug in sy koninkryk, onder sy heerskappy en sy orde. As Jesus ons leer bid, sê hy, Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, en dan sê hy, laat u koninkryk kom, soos dit in die hemel is, so op die aarde, so die hele ding gaan oor, bid vir God se koninkryk. Goed, nou, dat het alles begin, by een gedagte, okay, daar is ons daai story, een dag, en of so, dat het alles begin by een dag so 2 weke terug, ry ek en Irina op vakantie. Goed, maar, ouens, dit was vir die Here dit weer net gebruik om in my hart net weer 'n ding, waaroor gaan ons prediking oor die koninkryk. Baie keer wil ons die ding so vergeestelik, maar kom ons praat vanoggend bietjie oor die praktiese, oor die evangelie van die koninkryk, en ek vertrou vanoggend se boodskap sal sommer vir jou die mees praktiese ding van dit alles wees. Ons stop by 'n plek en daar se driehoutjies en rook. Nou ook, jy kan nou argumenteer oor hulle rokery, maar een ookie, Irina, dat het Irina so getref. Maar so getref, wat het jou getref? Sê gou. Die wonderlikste prediking, wat hy ook kan kry, stem hier saam, hierdie ookie staan op en tenminste loop en hy gooi sy stompie in 'n asblik. Nou, hoekom sê ek, dis wonderlik? Ja, want nou wie van julle het al deur die tuinroete van sy, wie van julle glo ons bly in een van die mooiste lande in die wêreld? Ek meen ouens ry die wêreld vol en ons ry ons daar visvang op Mosselbaai en ons ry so deur die tuinroete PE2 en ons stop daar en ek, as van julle nou nog nooit daar gery het nie, ry bietjie daar dan waardeer jy bietjie weer ons mooi land. Ek meen, tot die Karoo is mooi, glo dit of nie. Maar in elk geval, ons reis so en daar, ons dog ons is nou daar, na by die Nysna Lagoon, toe sit daar by, ek weet nie wie van julle weet, Setsfield, daai area, maar dis idyllies mooi. En ons reis so deur die berge, en op 'n kol is daar 'n meer, het lyk so Switserland. Ek weet nie wie van julle weet, was al daar nie. En daar is so aftrekplekkie. En ons sê, en kom stop net hier so, dan laat ons bekke bietjie oop hang oor die mooi hiervan. En as hierdie plantasies en hierso is daar so 'n huise teen die mere en dit is skepie of bote wat so gaan en dit is verskriklik mooi. En ons sit hier op hierdie bankie want is nou so 'n parkering wat so uitkykpunt. En van die mooi wat ons sien, hoor gou mooi. Kyk ons so en toe ek so afkyk toe kon ek nie glo wat ek sien nie. Wat sien ek? KFC papiere. Hierse asblik net daar, 2 meter van het af, lê stikkende bierborrels en papiere wat sommer net neergesmyt word. En ek sê vir Irina, dis ouens wat die skoonheid van die natuur, of hulle het net hier gestop om te eet en weg te ry, en hulle smyt die goed net neer waar hulle is, hulle het nie eens die ordentlikheid om net dit in 'n asblik te gooi nie, hulle smy dit net deur, en hier kom iemand wat die natuur wil waardeer, en jy kyk en jy sê, wauw, wat 'n mooi skepping, in die selle asem, wat sien jy? Die mens wat nie die, Ja, jy sê, mercy Lord, so ry ons verder, en ons kom in PE, ons ry verby, en ons kom by Cannon Rocks,
En ons loop tussen die rotse. Nou is daar die meest mooiste, ek weet nie wie van julle was al daar nie, maar ons loop so tussen die rotse die dag. Ons wil klippies optel om huisie te bring, maar dit is die mooiste klippe wat so in die rotse lê. En wat sien ek, Gert? O, Gert en Gert. En wat denk julle sien ek tussen daai? Ek meen ons bekke hang oop oor die mooi van hierdie rotse wat so geformeer is en die water so geslaan het. Daar is een klip, dit is so eisterklip. Ons kon het nou nie, want ek meen, jy kon hom nie optel nie. Maar hy het binnen in hom, het twee ander klippe ingespoel. En nou kan hy klippies nie uitspoel nie. Nou wat doen het? Dit was so ruwe gat, nou rol dit so, nou maak het een koel ronde. Ek meen, een foto kan nooit dit vastvang nie. Tussen hierdie mooiste rotse, wie denk julle, wat denk julle, wat sien ek daar? Een gebreekte bierborrel. Tussen daai mooiste skepping, al wat ons sê is, wow, Here, this is the kingdom of God. Verstaan julle wat ek bedoel? So, ons hoef nie so in toe te ry, om dit te sien, hier ry net Noordstraat toe. Verstaan julle, dan sien ons die koninkryk, dan sê ons, dit is die evangelie van die koninkryk. En dit het net weer in my hart, en toe kom dit net weer, en ouwens, kom ons blaai gou asseblief na Psalm 8 toe. Nou, ouwens, sê gou vir my, is dit een bloedklein vloek? Ek vraag nou een strijd voor regheid praktische vraag. Is dit een bloedklein vloek om een bierborrelstuk in te gooi en sê my opa het dit gedoen, so ek is nou maar slaaf, so ek gooi ook bierborrelstuk in die rotse, in die, ek gooi een KFC papier neer in die mere, alles reg. Is dit een bloedklein vloek? Wat is dit? Dit sê gou weer? Amen. Dit noem jy een rolmodel. En onthou jylle ander dag wat ek sê, as jou kind een sonde sien, doen wat die pa doen en hy gaan doen dit, dis rolmodelle, dit het niks met bloedlijnvloeke te doen, nie. Stem jy saam. Nou kan iemand hardloop van bevryder na berader, na bearbeider, na bedingeser, om te sê, ek wil ophou KFC papieren neergooi. Dit is een tekort aan lering van waar dit gaan. Want kom ons lees gauw, Psalm 8. Ek het net vir julle goeie nie, so vir myself goeie nie, so ek kry morgen my bril. Ok, Psalm 8. Dit is een van die baie verse, as julle kan sien in julle Bybels, Raymond is slim, hy het een selfoon waar liggie in nou is. So, ouwens, Psalm 8 is een van die mooi uitdrukkings, ek dink allemaal ken dit seker, maar dit is een van die baie skrifte, wat gaan oor die doel van die mens. Vir die musiekleier op die getiet, Psalm van David, O Heere, onse Heere, hoe heerlik is die naam op die ganse aarde, die majesteit geleed op die jimmele, uit die mond van kinders en suigelinge, en hier is een preek op sy eie, maar ek gaan nou nie, maar uit die mond van kinders en suigelinge het u sterkte gegrondves, om u teestanders ontwil, om die vijand en die wraakgierige stil te maak. Met ander woorde, een baba christen, een suigeling, een baba christen het meer kracht as die duivel. Dit is eintlik wat hy hier so sê. As ek, maar nou, vers 4, as ek die hemel aanskou, die werk van die hande, van die vingers, met ander woorde, as ons ry en ons sien die rotse by Canyon Rocks, of ons sien die mooi van die tuinroute, of ons sien, wat is mooi van jou, die kameelboom van die Kalahari, wat is mooi vir jou? Sê gou vir my vinnig, Stefan, wat is mooi vir jou, jou beeste, maar afgesien van jou beeste, wat is mooi vir jou? Wat vir my baie mooi is. Oor die skepping. Yes, dit bly mooi. Shirley, wat is vir jou mooi, van ons land? Een mooi doringboom. Goed, so Gert, is jy die doringboom? Goed, so mooi doringboom. So, as ek dit aanskou, so al wat David hier gesê het, is hy het net vir 'n oomblik gepaus en hy het na die skepping gekyk. Wat het God gemaak? Die fisiese aarde. Goed, hy het nie na geestelike goed is, hy het na die fysische aarde, hy hoor wat sê hy, of na die fysische skepping, hy sê, as ek die hemel aanskou, die werk van die vingers, die maan, en die sterre wat hy toebereid, ek wil net vir julle sê, lyk my,
want ek weet nie of ons mensdom nou dom is om nou alles op News 24 te glo nie, maar hulle beweer nou, ergens het die Russe nou 'n vuurpyl afgeskiet op die Oekraïne en mis die aarde nou tref vir die maan. So, ons moet dit nou glo. Goed, ek weet nie of hulle sien die stofslaan uit of ads nie, maar goed. Wat is die mens dat u aan hom dink en die mensekind dat u hom sou besoek? U het hom weinig minder gemaak as 'n goddelike wese. Wow, ons is dit nie amazing nie. En hom met eer en heerlikheid gekroon. Hoor nou die mens wat u op die aarde gemaak het. U laat hom heers oor die werke van u hande. U het alles onder sy voete gestel. Net dit U het, sê gou saam met my, U het alles, wat is daai alles? Die werke van sy hande. God het die werke van sy hande, sê saam met my alles. U het alles onder die mens se voete gestel. Skape, beeste, en so kan jy bysit, die almal, en ook die diere van die veld, die voels van die hemel, die visse van die see, wat trek deur die paaie van die see, o Here, onse Here, hoe heerlik is u naam op die ganse aarde. Ouens, ek weet, ek meen, is dit nie net amazing om te dink dat God die mens as die hoogste rang op die aarde geplaas het nie. Dis wat hy hierso sê, u het alles aan die mens oorgegee. Onthou, ons sê altyd oor die krag van naam gee, dat God het vir Adam gesê, Adam, wat noem jy hierdie ding? Here, ek noem hom, waar dink jy nou, 'n kameelboom, ek, of 'n doringboom, dan maak die Here, en dan sê hy, okay, ek sal het vir altyd eer, ek sal vir altyd hierdie ding, 'n doringboom noem, want jy het dit, ek het jou die totale mag gegee, ek het alles aan die mens oorgelaat. Nou, ek weet nie vir wie is dit bekend nie, maar, die algemene opvatting is, daar waar die skepping kan hoe mooi wees, maar daar waar die mens kom, mors hy dit op, of besoedel hy dit. Is dit, ken jy dit? Nou, u en ek wat die skrif ken, en u en ek wat die hart van God ken en dit, weet, dit is eintlik die direkte teenstelling met wat God die mens daar opgeplaas het. Die skrif sê, as ons Romeine 8 gaan lees, sal ons verstaan, dat die aarde kry swaar, skrif sê, die skepping sug en kreun, en is in diensbaarheid onderworpe, as gevolg van die mens se sondeval. So, en daarom skreun, hy sê, roep die skepping met reikhalsende verlange uit, op die openbaarmaking van die seuns van God. Van, nou, dink net so in die begin het God die hemel en die aarde gemaak en God het gesê dat ons mense maak, help my gou, Genesis 1:26, na ons beeld en na ons gelykenis. Nou goed, so en laat hulle heers, sê die skrif, oor alles. So die mens is daar gestel om te heers oor alles en toe het die mens opgemors en die mens het die aarde onder die vloek gebring. Goed, maar nou so, hierdie mooi skepping, dink nou net daaroor, hierdie pragtige skepping wat die God gemaak het, is verwoes deur die mens se vervalle denke. So dis eintlik dis een van die kruks waaroor dit gaan. Nou, dink net gou aan hierdie skrif, in Eksodus, terwyl ons blaai gou na Johannes toe. Johannes 10. Nou, terwyl jy blaai na Johannes 10 toe, dink net gou aan wat het die Here vir Moses gesê, toe Moses voor Farao moet gaan staan het, toe sê die Here vir hom onder andere, en ek het nou, ons het nou nie slides daarvoor nie, my vrou het nou gister verniet al die slides gemaak. Eksodus 4 vers 16, ons sal nou daar ook op die groep sit. Eksodus 4 vers 16 sê, ek stel jou aan, wie ken daai verskriklike skrif? Wat het die Here vir hom gesê, hoe is jou rang voor Farao? Hy sê, ek stel jou aan as God voor Farao. Het jy dit al gelees? Of is dit vir jy nie vir oggend? Kan jy nie wees nie? Hy sê, die Here sê vir hom, ek stel jou aan as God voor Farao.
En die Here kom en herhaal dit 'n tweede keer in Eksodus 7 vers 1 sê hy, jy sal soos God wees voor Farao. En toe Moses voor Farao gaan staan het, het hy nie gesê laat God se volk gaan nie, hy het gesê laat my volk gaan. Hy het gepraat asof dit God self was. Ek meen hy was in daai rang wat God hom aangestel het, soos wat God vir Adam aangestel het en soos wat God ons aangestel het op aarde om God se verteenwoordiger te wees. En toe kom, ek meen hulle kon dit nie verstaan nie en die fariseërs struikel daaroor en in Psalm 82 vers 6 sê die volgende skrif: julle en ek is gode. Nou is dit nou ons toe met New Age besig hierso. Ons is nie met New Age besig nie, dis God wat dit sê, is die woord wat dit sê. Julle is gode. Maar wat beteken dit? Dit beteken soos wat God die aarde sou gegovern het hy jou en my op die aarde geplaas om soos God die aarde te oorheers en dit te onderwerp. Nou het die mens geval, maar dit verander niks van God se plan vir die mens nie. Stem, maak droppie pen nie. Nou Johannes, lees net gou saam met my hoe die fariseërs Jesus konfronteer. Johannes 10. Hier van vers lees maar van vers 29 af. Nou hy is in 'n gesprek met die fariseërs en hulle struikel oor Jesus en Jesus sê my Vader het dit aan wat hulle aan my gegee het is groter as almal. Niemand kan hulle uit my hand uitruk nie, uit hand van my Vader ruk nie en ek en die Vader is een. Vers 31, die Jode het toe weer klippe opgetel om hom te stenig. Vers 32 sê Jesus antwoord hulle, baie goeie werke het ek julle getoon van my Vader, oor watter een van die werke stenig julle my? Die Jode antwoord en sê, dit is nie oor die goeie werke dat ons hier stenig nie, maar oor Gods lastering, hulle dink toe nou is Gods lastering, omdat u wat 'n mens is, u self God maak. So hulle wil Jesus kruisig daaroor. Hoor nou Jesus se antwoord. Vers 34, Jesus antwoord hulle, is daar nie in die wet geskrywe, is daai Psalm 82 wat ek nou gesê het, ek het gesê, julle is gode nie? Is dit nie daar geskryf nie? So, Jesus sê dit. Nou sê hy, as hulle gode genoem word tot wie die woord van God gekom het, en die skrif nie gebreken word nie, sê julle vir hom wat die Vader geheilig het in die wêreld gestuur het, u spreek godslasterlik, omdat ek gesê het, ek is die seun van God. As ek nie die, nou hierdie vers 37, as ek nie die werke van my Vader doen nie, moet julle my nie glo nie. Maar as ek die, as ek doen, al glo julle my nie, glo die werke, sodat julle erken en glo dat God die Vader in my is en ek in hom. Wat sê Jesus eintlik hier? Hy sê hierso, hy vat daai skrif wat gesê is, julle is gode, en hy pas dit toe en hy sê, ek doen die werke van my Vader. Nou vra ek 'n strydvoorbeeld vraag, om 'n KFC papier in die natuur, om die natuur te besoedel met 'n KFC papier, of om 'n bierbottel te breek uit asprusgeit tussen die mooiste rotse, is dit die werke van jou Vader? Maar verstaan julle, wat, hoekom het hulle gestruikel toe, en nou, hoe kan ek dan sê, prys die Here. Ja, dis nou, en daar gaan lig. Wil julle 'n fan aan hê? Het ons nie 'n fan aan, so moet ons klaar maak. So, goed. Hoe kan julle dan sê, hoe kan julle struikel? Hoe kan julle dit nie verstaan, sê Jesus? Dis wat die skrif bedoel het, toe hy gesê het, julle is gode. Dat julle soos God die aarde sal bestuur. Handelinge 3 vers 21 praat van hoe sal die einde lyk. Hy sê die hemel, Jesus moet in die hemel wag voordat hy kan terugkom. Hy sê tot wanneer?
moet hij terugkomen? Of man, tot wanneer moet hij, die Engels sê, he must remain in heaven until what? Wie van jullie ken die skrif? Tot bij die herstel van alle dingen. The restitution of all things. So, nou, die restitutie van alle dingen. Nou, kom eens praat, wat is die herstel van alle dingen? Hoe gaan het lijken wanneer Jezus kan terugkomen? Baie makkelijk. Noordstraat, geef je idee. Kom Jezus, ons is gereed. Die aarde is vol van zijn heerlijkheid. Kijk hier die loospapier, kijk die mensen denkpatroon. Nou, waarop stuur Etienne nou af? Onthou Jesaja 6, wat ik altijd naar verwijs. Die engelen, dat is een uitbeelding wat die Heere vir Jesaja gee oor die skepping van die mens. En die engelen kijken naar die mens en hulle kijken naar God en hulle sê, dit wat u hier gemaakt het, die mens, lyk soos u. En hy sien die mens vol die aarde en hy sê die aarde is vol van, help my gauw, van sy heerlijkheid. Is die aarde tans vol van die heerlijkheid as mense mekaar doodskiet en mense mekaar vermoor en mense hierdie skepping verniel? So, en God sê, Psalm 16 sê die mens, hy sê eindelijk my heilig is, wat eindelijk naar die nieuwe skepping verwijs en hy sê in wie al my heerlijkheid is. Al my ba is. Die mens is die heerlijkheid van God wat die aarde vol maak. Nou, nummer 14 in een van die baie skrifte wat ons altijd quoteer, vers 21 sê, die aarde sal vol word van sy heerlijkheid. Habakuk 2 sê, die ou liedje wat ons altijd gesing het, all over the world, the spirit is moving, en dan sê hy, as the waters cover the sea. Hy sê, so sal die aarde vol word van sy heerlijkheid. Die aarde sal oordek word met sy heerlijkheid. Maar wat is daai heerlijkheid? Die mens, in wie sy heerlijkheid is. Lyk het dan so, die vrug van een vervallen denkpatroon, die verval van die mens, wys ons net die teenoorgestelde. Nou, prediker leer voor ons die belangrike ding, wat ik altijd quoteer, dat you have placed eternity in man's heart. Nou, die mens is die enigste skepping, wat ik altijd sê, en hoor net gauw mooi, die skrif leer voor ons, dat een mens is naar die beeld van God geskep, drie enig, Vader, Seun, Heilige Gees, die mens is gees, siel en lichaam, drie enig. Goed, stem hier saam. Maar een dier, wat verskil een dier van een mens? Hy het een siel, maar hy het nie een gees nie. Een dier het nie een gees nie. En in jou gees woon die Heilige Gees. So, nou, in die gereede gees, maar een sondaar, diep in sy wese, is eternity, sê die skrif. Daarom, as die gees van God nie in die mens is nie, gaan soek hy iets om dit te vul in die vorm van boeddhisme of in die vorm van nieuwheids of iets. Hoekom? Ons as mens is geneig om altijd te sê van een sesde sintuig. Wat is die strijd voor, ons weet, dit is maar net een uitdrukking, maar hoekom sê mense, Sunny het een sesde sintuig? Help my gauw, as hy dan net vijf sintuie het. Dit is onderscheiding, dit is een aanvoeling, wat baie dieper is as die intuïtie van die mens. En ek praat nou van die mens, ek praat nie van een Christen nie. Daar is een aanvoeling, daar is een diepe wete. Dis hoekom mense na nieuwheids toe val. Hoekom val hulle vir nieuwheids? Want diep in sy wese is een gees wat soek, wat die contactpunt met God is. Dit is daar. Dit is nie, dat het nie daar is nie. Die feit van die saak is, ons as mense gees is gered. Dis die verskil. Maar dis hoekom, binnen in die mens is een wete van eternity, dis hoekom mense praat van een sesde sintuig. Die sesde sintuig, in aanhalingstekens, is net een uitdrukking om te verwijs dat daar een wete in die mens is. Jy weet iets, jy voel iets aan. Verstaan nie wat ek sê? Nou, die aanvoeling is jou gees. Dit is die gees van die mens. Nou, een gerede gees, die Heilige Gees, een ongerede gees is dood, maar hy soek na iets anders, want daar is eternity in sy hart. Hoekom sê ek dit nou vir u?
Kom ons blaai, en dan sluit ek af, na Efesiërs toe. Efesiërs 4. Nou, ek vertrou nou dat, ach, dit is sommer net eindelijk een praktische gedachte voor oggend, is net een challenge voor oggendse boodskap. Ek lees gauw van vers 17 af. Right, ek mag gooi. Vers 17 sê, dit betuig ek dan in die Here, dat jylle nie meer moet wandel soos die ander heidene ook, wat ook wandel, in die verdwaasdheid van hulle gemoed nie. Nou die verdwaasdheid, baie interessant, die Engels praat van een empty soul. So met ander woorde, een empty soul beteken, daar is ook een uitdrukking wat het wys, die onvrugbaar, sekere vertalings praat van, hy kan nie iets ontvang van die Here nie, sy gees, sy siel is onvrugbaar. Mense wat verduisterd is, in hulle verstand en vervreemd van die lewe van God, nou ek meen, picture nou, wat die skepping verniel, een praktiese ding. Onthou nou, ek meen, as iemand, die skrif leer vir ons, baie interessant, in die boek Openbaring, praat hy van in die dag, sal Apollo kom. Het julle al gelees, van een bose, van die slechte goedes wat nou gaan kom, wat die skrif praat, en een van hierdie drake se naam is die Apollo of Apollos, maar is eintlik Apollo, en hy sê, hy sal gegee word, en die naam Apollo beteken vernietiger. Nou is dit, om een universiteit of een school af te brand, is dit nie dalk deel van een Apollo, wat net daar kom om net te verniel, alles wat goed is, alles wat vir jare opgebouw is, universiteite wat opgebouw is, alles wat goed is, om dit net te verniel, en hoeveel te meer nog om die skepping te verniel, so dis wat hy hiervan praat, van om verdwaas te wees in hulle harte, dit is om, met ander woorde, om een vernietigende gees te hee. Hy sê, die onkunde wat in hulle is vanwe die verharding van hulle hart, wat ongevoelig geword het, en hulle oorgegeet aan die ongebondenheid om in hebsig allerhande onreinheid te bedrywe. Maar julle het Christus nie so leer ken nie, as julle ten minste van hom gehoor het en in hom onderrig is in waarheid in Jesus. Dat jylle wat die vorige lewenswandel, nou hierdie is nou kruid, dat jylle wat die vorige lewenswandel betref, die ouwe mens moet aflê, wat deur die begeerlikhede van die verleiding te gronde gaan, en dat jylle vernuwe moet word in die gees van jylle gemoed. En jylle met die nuwe mens moet beklee wat na God geskape is, wat na God geskaap is, die vertaling eindelijk is wat na die beeld en die gelykenis van God. Wie het ander vertaling hier? Wat sê jou vertaling? Die gees en gedagtes moet nie voortlewe as nuwe mense wat as die beeld van God geskep is. Wat na die beeld van God geskep is. Nou, goed. En waar? En die Engels sê, according to God's likeness. According to God's likeness. En goed, nou ek gaan dit nou vir julle verduidelik. Daarom sê hy, lê die leuen af en spreek die waarheid. Met ander woorde, wat hy sê is, dit het in mense het afvallig geword as gevolg van 'n leuen. Nou, dit wil vir my lyk, of in die context wat ek praat vandag, dat God die mens geskep het as hierdie totale heerser, die beeld en die gelykenis van God verloor het. Want as hy sê, jy moet het aantrek, jy moet weer die beeld en die likeness of God, in die begin het God die mens geskep, en hy sê, kom laat ons mense maak na wat? Na ons beeld en ons gelykenis. Nou sê Paulus hier, jy moet weer die beeld en die gelykenis aantrek. Dit wil vir my sê, dat die mens, die vervalle mens het daai beeld en gelykenis van God verloor, toe hy die heerlikheid van God verloor het. Daarom vernietig hy die skepping.
Maak dit vir u sin. Nou, ander dag toe loop, kyk ek in die Hebreeus. En hoor nou mooi daai woordjie beeld en gelykenis, want dit het my getrigger toe ek hierdie lees. En ek sê, Here, maar my maggies, dit lyk vir my ons proklameer altyd of die kerk proklameer met reg al die mense is die heersers op die aarde. Maar dit lyk vir almal is heiliglik nie in die beeld en in die gelykenis van God nie. Want die vrug daarvan, onthou as ek hier 'n gorilla hier inbring en ek gee vir hom hierdie kitaar, wat gaan hy met hierdie kitaar doen? Hy gaan hom verniel. Hy gaan hom vernietig. Daar's 'n uitdrukking wat ons altyd sê, power without character will corrupt you. Nou as mag gegee word sonder integriteit of karakter, dan kom korrupsie. Nou ons weet dit nie in ons eie land nie, maar ons het al gehoor in lande het dit gebeur dit, nê. Maar kry droppie penny. Nou die woordjie beeld is die Hebreeuse woord is tselen, wat die volgende beteken, in sy beeld gemaak. Daai woordjie tselen beteken skadu, of dis die verskillende woorde, of 'n shadow. Die ander eintlike woord is phantom. Nou, dit klink al so 'n bietjie spooky, nê? En die ander woord is figure. En toe sien ek maar die letterlike betekenis van daai woord wat sê in sy beeld gemaak is, is die volgende. Hier is iets, met ander woorde God. Nou, hier skyn 'n lig, of hier is nou 'n beeld. Hier is nou 'n beeld, watter beeld wil ek nou vat? En ek skyn 'n lig en dit weerkaats en die silhouet teen die muur lyk soos hierdie beeld. So ons is na die beeld. Daar's 'n lig wat skyn en ons is die weerkaatsing eintlik. Ons is die skaduwee eintlik van hoe God presies lyk. Goed, dis die woordjie beeld en die woordjie gelykenis is demuth. Nou, ek weet nie of ek dit nou reg uitspreek nie, wat beteken model, shape, manners of fashion. Met ander woorde, dit spreek van die maniere van God. Nou God se maniere, ek meen jou ma het jou vir jou gesê, jy moet beginne maniere leer. Goed, so dit is wat het sê, nou verstaan u en ek, dat Paulus, Galasiërs 4 vers 19 sê hy volgende, hy sê my kinders, vir wie ek in baringsnood is, sodat Christus in julle gestalte kry. Die Engels sê dit so mooi, hy sê, my children, for whom I am in birth pangs, so that Christ will be fashioned in you. Met ander woorde, dat Christus se maniere, die ons maniere word. So Etienne, wil jy vir my sê, een van die eerste eienskappe van Jesus, van die beeld en die gelykenis van God, hoekom hy my op die aarde geplaas het, is nie net om duiwels uit te dryf en siekes gesond te maak nie, maar is om 'n papier op te tel. Ek het eendag, hoor ek hierdie generaal in die vloot of iets, wat sê, as jy 'n groot, if you want to become great, start by, om jou bed op te maak. Met ander woorde, een van die eerste eienskappe van God is om my land te govern. Die stukkie grondgebied wat die Here my gegee het, om daarin te heers. Ouens, dis asof dat die vir my die mees praktiese beginsel is oor die evangelie van die koninkryk is om te kyk na my plekkie, my plekkie van verantwoordelikheid wat die Here aan my gegee het. Daar begin die evangelie van die koninkryk. Ek het hier dis hoekom Jesus sê laat die hy leer ons om te bid laat u koninkryk kom. Hoe soos dit in die hemel is, so op die aarde, so in my grondgebied. Laat u orde, die stukkie orde, laat daar dis waar dit begin. Nou ons weet die skrif leer vir ons dat die aarde nuut gemaak gaan word en hy tree die gelykenis met Noag en hy sê die aarde, ek meen die aarde was nooit verdelg nie, alhoewel hy gesê die aarde is skoon gemaak. En dan kom die skrif in Matteus wat sê die onkruid word weggeneem en dit gebeur.
En hy sê, die wat achterbly sal skyn in die koninkryk van hulle vader, dan sal het wees soos voor die sondeval. Nou picture, mense kan nie picture, dat hierdie aarde, ek meen ons weet dat die hemel en die aarde word een, die nieuwe hemel en die nieuwe aarde sal een plek wees, maar hoe gaan het lyk, soos wat Adam en Eva gewandel het voor die sondeval? En ek het hier drie dinge neergeskryf, wat ek soms net drie sulke nuggets, as ek het nou weer so kan noem. Die geredde mens, nummer 1, die geredde mens het die gees van God in jou. Met ander woorde, ek bid in Jesus naam, dat die papier wat rondleef jou leerliker sal wees as ooit tevore. Hoekom? Want dat jy sal weet, this is not the kingdom of God. En ek wou nou maar, dit as een voorbeeld, ons weet ons nou, dit spreek van baie dinge, een gebreekte bierborrel, tussen die Canon Rocks, spreek van baie, ek meen dit word skielik vir jou leliker, dit dreis in jou gees in, want jy weet, dis nie waarvoor die mens op aarde geplaas is nie. En daarom sê hy, dat ek vernieuwe word, terug na daai beeld, en het lyk vir my, julle kan my help, maar dit wil vir my lyk of hierdie een proces is. Dit wil vir my lyk of ons siel in een proces is van verandering terug na die beeld en die gelykenis van God. Dit is eindelijk wat het vir my sê, alhoewel jou gees gered is, moet ons denken verander om in dit. En nummer 2 wil ek sê, die geredde mense gees, en ek wil amper dit highlight en highlight nog een keer, die geredde mense gees is die mees onderskatte geskenk wat daar is. Ons besef nie altyd, wat se autoriteit het God aan die mens gegee nie. Die mens is die grootste heerser, laat God die mens, ek meen, picture ouwens, laat mense olifante jag, afgesien of mense nou goedkeer of nie, die feit van die saak is, een mens het die vermoë om een geweer te ontwerp, hy die savvy, hy die intelligentie wat oom, een olifant wat baie sterker en groter as hy is. Die mens het Afrika getem met leeuws en goeters. Hoe? Ons kan nie een leeuw tem nie. Kan jy een leeuw tem? Maar jy die intelligentie om een leeuw te oorwin. Stem jy saam. Die mens is die mees intelligente wese op aarde. Want is die enigste wese wat deur God geskep is met die intelligentie om die aarde te bestuur. Ten goede, suppose. Goed, so, maar die geredde mens, hoor nou, en jy kan het maar gaan ponder een bykie oor dit wat ek nou sê, die geredde mens se gees is die mees onderskatte geskenk wat daar is. Ek meen, as ons gaan sit en net, ek meen, hy sê, Here, as ek na die hemel aanskou en ek kyk na alles, hy sê, wie is die mens? En wat nog meer die geredde mens, dat u om sou besoek, dat u aan hom dink. Amen, maak het sin. En die laaste ding, hoekom ek het wil sê, is kom ons blaai net gauw na 2 Korintiërs 3 vers 18, en julle ken het allemaal, en julle weet nou seker wat ek daarover wil sê, maar kom ek sê dit, so ek wil, as ek dit sê vandag, en sê van die beeld en die gelykenis van God, en dat het moet aangetrek word, en dat ons hierdie, dat die Here die mens geskep het op aarde, om daar waar jy begin, jou plekkie, een plekkie hemel te maak, dat jy die vermoë het om het te heers, asof dit Eden is, en om dit te omskep in Eden. Ek meen onthou, die mens het die aarde geonderwerp. Wat leer Romeine vir ons, en Efesiërs, sonder nou, om nou aan 'n preek te gee. Die is die aarde, wie die aarde verniel, aan die vloek onderwerp? Adam die mens. So hy het om, nou hy sê, nou so dat God, Efesiërs 3, so dat God nou, in hierdie dag, deur die gemeente, wat die mens is, maar al wat verskil die gemeente van allemaal, die gemeente is die geredde gees. Die met die gees van God in hulle. So dat nou deur die gemeente aan
al hierdie magte wat nou oor die aarde kom heers het en die aarde laat swaar kry het en die aarde verstik, laat sug en skielik deur moeitevolle arbeid waar ons sulke mieliekoppe, nou word daar sulke mieliekoppe, verstaan nie, maar om die aarde is onder die vloek en hy kry swaar, nou is daar bose geeste in die lig en alles wat die aarde denk en sy vermoë nie ten volle kan voorkom. Na vore kom nie. Nou sê die skrif, sodat nou deur die gemeente aan die menigvuldige, of die, aan die bose magte en die maghebbers en alles, die menigvuldige wysheid van God bekend gemaak kan word. Stryd voort, die skepping wag, hierdie skepping wat nou swaar kry, roep, Jesus, waar is die seuns van God? Wat in die beeld en in die gelykenis van God is, wat daai heerskappy het, om, hy sê, wat hierdie bose weer kan uitdryf. Wie het die aarde onder die vloek gebring? Die mens. Wie gaan die aarde bevry? Die mens. Jesus het gekom om te soek en te red die heerskappy wat die mens verloor het. Dis nie God se werk. As jy jou speelgoed uit die pram het gegooi, of as jy kombuis verniel het, is dit nie God se werk of jou ma se werk, om het op te ruim nie. Wie moet skoonmaak waar jy opgemors het? Die mens. En die belofte is dat het sal weer gebeur. Want die heerskappy, die skepping is besig om te herstel. Dit lyk nie so nie, dit ruik nie so nie, maar dis die belofte van God. Waar moet dit gebeur? In die vernuwing van die gemeente se gemoed. Nou, hoe gebeur dit? So my eerste punt is, my eerste nugget is, die geredde mens het die gees van God. My tweede nugget is, die geredde mens se gees is die mees onderskatte geskenk. My derde bullet of nugget is, besef dus die belangrikheid van stilte tyd. Ek kan het nooit, nooit, nooit genoeg emphasize nie. Hoekom sê ek dit? Want het is in jou stilte tyd wat jou gees, jou purpose, en jou heerskappy weer besef. Dit is in stilte tyd wat Etienne en Irina, ek praat nie, ek meen ons het daar stilte tyd gehou in die sin, dat ons stil geraak het om na hierdie mooi meer te kyk. Dit was in ons raamwerk stilte tyd, as jy verstaan, maar toe was ons genoop om die verval van die mens te aanskou. Daarom het ons dit waardeer, dat een ou opgestaan het om sy sigaretstompie in die asblik te gooi, as jy nou verstaan wat ek bedoel. So dit moet nooit stilte tyd onderskat nie. Hoekom sê ek dit? 2 Korintiërs 3 vers 18. Is hy allemaal daar? Hy sê, en terwyl ons met allemaal met die onbedekte gezicht soos in een spiel, wat sien jy in een spiel? Jy sien jouself. In een spiel die heerlijkheid van die Here aanskou. So wat sien ons as ons in die woord, as ons in stilte tyd is, ons kyk in die spiel in die Here, en ons sien Adam voor die sondeval, ons sien die heerlikheid van God. Lyk het soos die heerlikheid, voel ek soos die heerlikheid tans? Nie altyd nie, maar ek kyk in die spieël en dan sien ek die heerlikheid van God. Dis belangrik, dis stilte tyd. Hoekom sê hy, en terwyl ons, hy sê, kom ek lees maar van vooraf, en terwyl ons allemaal met 'n onbedekte gezicht soos in 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou, terwyl ons om aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld van heerlikheid tot heerlikheid as deur die Here wat die Gees is. Wat sê hy daardeur? Hier's die spieël. Ek kyk in die spieël. En ek sien, ek ben in die ware spieël, God se hart. En ek sien wat God vir my beplan het voor die sondeval, voor die grondlegging van die wêreld. Ek sien die heerlikheid van God. En hy sê, solank as wat ek hier inkyk, hoor nou mooi, dis hoekom, verstaan nou hoekom, emphasize ek die belangrikheid van jou alleentyd met die Here. Hy sê, want in daai tyd, terwyl ek in die heerlikheid van God inkyk, word ek verander en ek word soos die ou wat ek in die spieël sien. Sê gou saam met my. Verstaan julle wat ek bedoel? As ek vergeet nou van die ou wat die bierbottel stikkend gegooi by Cannon Rocks, kyk na die ou wat self nou maar verkeerd gedoen het. Nou nie na my nie, na jou. Nee, ek joke nie, maar jy verstaan wat ek bedoel.
Kijk, ek meen, en dan sien ons die ongeredde, of die, wil ek sê, dit, ek sien nie die beeld en die gelijkenis van God, as ek kyk na hoe ek teenoor my vrou opgetreed, of as ek dit gedoen het, of dat gedoen het, en dan word my, kyk, dan word my sondes voor my, wil ek sê, opgelig, en dan, terwyl ek in die spieël kyk, word hierdie vervalle ou, wat nie nou lyk na die beeld en die gelijkenis van God nie, word ek getransformeer, en ek word soos die ou wat ek in die spieël sien. Dis die amazingness van om in die woord te sit en stil te raak, want dan besef ek en ontdek ek weer, wie is Adam werklik gewees? Ek was nog op sonderskool, toe hoor ek eendag en ons het daar gesit, ek was nog een jong seun, toe hoor ek die pastoor preek, en een ding wat hy gesê het, wat my getref het, ek was nie eens die context onthou mee wat hy gepreek het nie, maar ek het een ding onthou wat hy gesê het, hy het gesê, Eva, ek weet nie of hy daar was nie, of iets nie, maar toe sê hy vir my, Eva was die mooiste vrou, wat daar ooit was, en hy sê, woorde kan nooit beskryf hoe mooi Eva moes gewees het nie, maar praat van die mooi voor die sondeval. Nou, dit het my baie laat dink, aan, as dit dan so is, dan lyk ons dalk vandag baie anders, ek praat nie van figuurgewys nie, maar as die original blueprint, wat God eindelijk gehad het, picture yourself as die blueprint, the true you, as jy verstaan, en terwyl ons in die spieël kyk, word ons the true you, wat die in die beeld, in die gelykenis van God is. Amen. Nou het ek net een gebed hier som. Ons sal het op die groep sit, maar ek het sommer net hier geskryf, onthou nou die ding van, wat die Heere gesê, dat hy wat getrou is oor die min, sal die Heere aanstel oor die baie. As ek oor die min klein dingetjies getrou is dier een papier op te tel, jou bed op te maak, die klein dingetjies, voordat ek groot, magtige dade vir die Here doen is, die kleinste wat ek kan doen is om oor die klein dinge getrou te wees, om te heers in die natuur. En dit, ek het hier geskryf, Here, werk in my en rig my o Heilige Gees, om in die natuur en gelykenis van God prakties te leef. En om so te heers in die land waarin u my aangestel het. Om te heers in die land waarin u my aangestel het. Leer my, o Heilige Gees, om prakties te leef en om prakties die heerser te wees wat u my oor aangestel het. Amen.